ons nie 'n ma het nie. Vader sê vir ons, ek sien jou geloof en dat jy vashou. En al gaan dit swaar, al is antipas doodgemaak daar by julle. Nogtans jy geloof verloor nie, maar nou kom jy maar. Nou moet ons dadelik na ons eie lewens kyk en sê, maar as hy maar nie dalk my lewe nie. Nou sê hy, maar ek het enkele dinge teen jou. Dubbelpunt. Wat is dit? Dat jy daar mense het wat vashou aan die leer van Bíleam, wat Baalik geleer het om 'n struikelblok voor die kinders van Israel te werk. Naamlik om afgodsoffers te eet en te hoereer. Nou ken jy wie was Bíleam wat Baalik geleer het? Nou Bíleam het 'n lang storie. Mense moet dit eintlik lees, maar ons gaan nou nie vanaand dit kan doen nie, as ek dit sommer vinnig vertel. Bíleam was 'n profeet. 'n Profeet van Jahwe. En hy het geprofeteer en dan dit wat hy gesê het, het gebeur. Hy het ook, as hy jou geseën het, was jy geseën. As hy jou gevloek het, was jy vervloek. En toe het een van die konings van 'n ander nasie wat bedreig gevoel het deur Israel, hom gehuur om Israel te vervloek. Nou dit was Bíleam se eerste probleem. Hy was huurbaar. Hy het nogal gehou van hoe geld. As jy hom betaal het, dan het hy nou gesê waarvan jou. maar vader het hom verhoed. Of hom gesê, jy sê wat ek sê. En op die einde van die dag kon hy Israel nie vloek nie. En hy het vir Baalak gesê, jammer, ek kan dit nie doen nie. En Baalak het vir hom gesê, maar ek gee vir jou al die goud en silwer. Toe sê hy vir my, al gee my goud en silwer om my huis vol te maak. Ek kan dit nie doen nie. Maar ek het vir jou goeie raad. En hierso is nou die probleem. Hoewel Bíleam Israel nie vervloek het nie, het hy vir Baalak geleer. Nou wat? Hy sê, Baalak geleer het om 'n struikelblok voor die kinders van Israel te werk. Naamlik om afgodsoffers te eet en te hoereer. Nou hierdie afgodsoffers te eet en te hoereer is profetiese taal. Hy het hulle nie dit geleer. Hy het nie vir Baalak dit geleer. Hy het vir Baalak gesê, jy kan nie teen Israel oorlog maak nie. Dis hulle is heeltemal te sterk vir jou. Hulle gaan jou wen. Maar jy moet met hulle vrede maak. Jy moet saam met hulle feeste hou en partytjies. En jy moet jou jong mense gee vir Israel om mee te trou. En Israel moet hulle jong mense gee vir jou volk om mee te trou. En so sal julle bevriend raak mekaar en ondertrou met mekaar en as jy weer sien is julle een nasie. En dit is die raad wat Bíleam vir Baalak gegee het. Nou as jy dit nou deurtrek na ons tyd toe vandag en jy dink vir jouself, is daar nou ooit iemand hier in ons tyd wat sulke goeders profiteer om nasies te meng? Dan is dit met 'n hoofopskrif. Dit is in rooi in die meeste kerke geskryf. Is vermeng. As jy God se wil doen, moet jy vermeng. Jy moet lief wees. As jy die pastoor van die gemeente is, is dit verkieslik dat jy 'n ander ras se kind aanneem en groot maak as jou eie kind, sodat jy 'n voorbeeld kan wees vir die gemeente dat hulle dit ook kan doen, sodat ons met die ander rasse kan meng. Dis die lering wat vandag uit die gemeente uitgaan. Nou hierdie gemeente is die gemeente in Pergamus. En hulle is baie standvastig in die geloof. Maar hulle leer dat dit wat Bíleam vir Baalak gesê gedoen moet word, naamlik meng die nasies. Moenie apart bly nie. Ons doen presies dieselfde. Yeshua waarsku hulle en sê moet dit nie doen nie. Ek het dit teen jou, maar enkele dinge het ek teen jou. Dat jy daar mense het wat vashou aan die leer van Bíleam. En dis in die hoogty vandag in die wêreldse sogenaamde Christelike predikers is om vas te hou aan die leer van Bíleam. Om te verbaaster. As jy het nie glo nie, gaan lees die storie van Bíleam. Maar ek moet net vra, as dit die leer van Bíleam om te verbaaster. Mm-hmm. En hulle het vasgeglo dat hulle reg is. Is dit nie ook dieselfde geloof dan wat vandag sê dat alle volke, soos wat die kerk leer, alle volke, tale, nasies, want dan was dit nie 'n probleem nie. Dan is ons een volk, dan is dit nie meer Israel nie. Dit is dieselfde leer wat ons in die kerk leer. Ja, presies. Ja, dis eintlik wat ek nou gesê het. Dit is wat die predikante leer. Dit is, hulle doen dit ook. Hulle sê dit nie net nie. Hulle neem ander rasse kinders aan. Maak dit groot as hulle eie kinders, tussen hulle kinders, sodat hulle vermeng. Ons moet kleurblind wees. En dit is
wat Bíleam vir Balak geleer het. As jy Israel wil oorwin, dis die manier om dit te doen. En definitief is dit die hoofopskrif vandag in almal se lering. Hulle noem dit naaste liefde. Jy moet dit doen. As jy nou werklik lief het, dan sê jy nou rassemeng. En dis die leer van Bíleam. So gaan leer, gaan lees wat is dit wat gebeur het met Bíleam en sien dit. Anita. Ja, sit nou dink daaraan want Vader het ook vir hom gesê om te sê die wat Israel vervloek sal vervloek wees en die wat ons seën sal geseend wees. En as hulle dan nou vermeng, dan is hulle moes ook nou so te sê vermenging van Israel, dan kan hulle ook die seën en die vloek kry. Ek wonder of dit nie ook in hulle agterkoppe was nie. Ja, maar kyk as jy 'n groot vyand het wat jy nie kan oorwin nie, maar jy kan met hom vrede maak, want sy nie meer jou vyand. So wat gebeur het is Israel het Egipte uitgetrek, miljoene. Hulle was nie 'n klein volk nie, hulle was miljoene. Hulle was oor die oppervlakte van die aarde het hulle nou aangekom na hierdie land toe waar hierdie koninge was en hy was 'n groot benoud uit net gesien, maar dit is onmoontlik vir my om teen hierdie ouens oorlog te maak en hulle te wen. En toe probeer hy vir Bíleam kry om hulle te vervloek, want dan as hulle vervloek is, dan sien hy kans vir hulle vir die oorlog. Maar toe Bíleam sê nee, ek kan nie. Ek mag dit nie doen nie. Toe sê hy, wat kan ek nou doen? Toe sê Bíleam, maak vrede met Israel. Hou saam met hulle feeste en hou saam met hulle partytjies. Gee hulle kinders vir mekaar om mekaar te trou. En dan sal julle nie meer vyande wees. Julle sal liefdevol saam woon en een volk word. En dit is presies vandag se lering. Dis wat vir ons vandag geleer word een. Nou, met die vraag vir ons wees, hoe aktueel is hierdie derde brief aan die gemeente van Pergamus? Hoeveel mense lees dit en preek daaroor en kom nooit uit by wat Bíleam gedoen het? Dalk stop hulle by die deel wat Bíleam het gedoen het as gevolg van die geld. Vader het vir hom gesê, jy onthou die gedeelte met die donkie. Hoekom het die donkie omgekeer? Want Yeshua wil hom doodmaak. Hy het al klaar gestaan met 'n ontblote swaard. Hoekom? Hy het self vir hom gesê, gaan en gaan doen. Hy sê, want jy beweeg baie naby aan die afgrond. Omdat jy so agter die geld aan is. Jy doen hierdie ding vir die geld. En jy kan nie 'n profeet wees vir geld. So dit was definitief een van die goed wat Bíleam gedoen het. Maar dis nie wat hy vir Balak geleer het nie. Wat het hy vir Balak geleer? Verbaster met Israel. Word een volk. Die predikante staan vandag soos Bíleam op die preekstoel. En leer vir almal om te verbaster. En Yeshua sê, ek het dit teen jou